Vakbondverteenwoordiging is nie net 'n stem nie, dis 'n kragtige hulpmiddel vir werkersvoorspraak. Stel jou voor dat jy 'n toegewyde span wat vir jou regte en belange by die werk veg. Dit is die essensie van vakbondverteenwoordiging. Organisatoriese regte is die regte wat vakbonde in die werkplek geniet om hul lede effektief te verteenwoordig. Hierdie regte sluit in toegang tot werkgewerpersele, die aftrekking van vakbondlidmaatskapfooie, die reg om vergaderings te hou en die aanstelling van vakbondverteenwoordigers. Die verkryging van organisatoriese regte hang af van die vakbond wat sekere verteenwoordigingsdrempels nakom wat in die Wet op Arbeidsverhoudinge uiteengesit word. 'n Vakbond wat voldoende lidmaatskap onder werknemers het, kan hierdie regte verseker en sodoende sy vermoë versterk om sy lede te ondersteun en betekenisvol met werkgewers te skakel. Ten slotte, vakbondverteenwoordiging verbeter die vermoë van vakbonde om organisatoriese regte uit te oefen, wat verseker dat werknemers se belange effektief gekommunikeer en beskerm word binne die werkplek. Dankie dat u by ons aangesluit het.